Ons is nog steeds bezig met die circulatiestelsel of die bloedvatstelsel. Ons het reeds gekyk na die funksie, die hoofdoel. Daarna het ons gekyk na die twee hoofprosesse. En nou gaan ons kyk na die hart as die eerste hoofkomponent en hy is baie belangrik. Dit is met ander woorde die pomp agter jou sirkulasiestelsel en is absoluut nodig so om verseker te maak en dis hoekom ons bloeddruk ook so baie belangrik is dat die selle enige iets ontvang wat hy moet ontvang en dat weggevat word wat weggevat moet word. Goed. As jy gaan kyk na jou hart, dan is daar vier kamers. Die boonste tweekies word genoem die atriums en die onderste tweekies die ventrikels. Kom ons gaan kyk gou na regter en linkerkant. Weereens, ek sien 'n gesiggie van iemand op hierdie papier wie se hart dit is. Dis hierdie persoon se regterkant, dis hierdie persoon se linkerkant. Goed. Die atriums is baie kleiner as die ventrikels en ook die wande van die atriums is baie dunner as die wand van die ventrikels wat 'n baie dik spieragtige laag is. En dan is hierdie septum om die twee kante te skei. Wat dus gebeur is, hierso die regter atrium ontvang gedeoksigeneerde bloed vanaf die liggaam deurdat die boonste holaar of die boonste vena cava kom met al die gedeoksigeneerde bloed van die boonste deel van jou liggaam. Die onderste vena cava of die onderste holaar kom vanaf die onderste deel van jou liggaam met die gedeoksigeneerde bloed. So dis twee are wat na die hart toe kom met gedeoksigeneerde bloed vanaf die liggaam. Terselfdertyd van die hart tree op as 'n dubbele pomp, gaan die linker atrium suurstofryke bloed ontvang vanaf die twee longe. So, hierso is my twee pulmonêre aartjies van die linkerlong en hierso is my twee pulmonêre aartjies wat daarin kom vanaf die regterlong. Met dit was nadat gaswisseling plaasgevind het. Verstaan julle dit mooi? Dit maak kinders baie die mekaar. So hierdie regter atrium ontvang gedeoksigeneerde bloed vanaf die liggaam. Die linker atrium ontvang geoksigeneerde bloed vanaf die longe, daar's viertjies van hulle. Dan val die bloed spontaan hier deur hierdie twee hierdie kleppies en dan gaan hy ook 'n bietjie saamtrek hierso om die laaste bloed na die ventrikels te deel. Goed. Nou gaan hierdie spierlaag baie hard dit baie met vol saamtrek sodat die bloed hier nou wat moet nou hier NB hierdie kleppies moet beslis toe gaan, so dat die bloed nie weer terug gaan nie. So as hierdie kant saamtrek, maak daai kleppie toe, is amper soos baar deurtjies in 'n western fliek. As die ou so in die baar inkom, dan slat hy daai deurtjies so oop, en dan agterom gaan dit weer net toe, na sy normale posisie toe. Dit is baie NB. Nou gaan hierdie gedeoksigeneerde bloed hierin, met ander woord met 'n slagaar, want dit gaan uit die hart na die longe toe. Na die pulmonêre slagaar na die long en met daai pulmonêre slagaar na die ander long toe. Sien jy dit baie mooi, né? So hierso soontoe en daarso soontoe. Wat gebeur aan hierdie kant? As dit saamtrek, gaan hierdie geoksigeneerde bloed so uit die linker ventrikel deur die hoofslagaar, naamlik die aorta, na die res van die liggaam toe. Ek gaan dit nog een keer herhaal. So, hierso kom gedeoksigeneerde bloed van die boonste gedeelte van jou liggaam. Hier kom gedeoksigeneerde bloed vanaf die onderkant van jou liggaam in die link regter atrium in. Terselfdertyd kom daar geoksigeneerde bloed vanaf die linkerlong en geoksigeneerde bloed vanaf die regterlong met daai pulmonêre are in die linker atrium. Dan vloei die bloed spontaan hierdeur en dan word dit 'n bietjie samentrekking om al die bloed te forceer na die ventrikels. Dan gaan die ventrikels, daai spier gaan saamtrek hierdie kleppie en daai kleppie moet nou gesluit word sodat die gedeoksigeneerde bloed die hart verlaat dan nou met die pulmonêre slagare. Want dit verlaat die hart. Hierdie kant gaan geoksigeneerde bloed, nee, die hart verlaat met die groot aorta, jou hoofslagaar, na die res van die liggaam toe.
Ons functies van die hart is dus dat het pomp bloed met een hoë concentratie CO2 naar die longen en dan bloed met een hoë concentratie suurstof vloeit terug vanaf die longen naar die hart. Die is nou eindelijk ons pulmonaire stelsel weer. En dan hierdie geoxygeneerde bloed word nou naar die rest van die lichaam. En ook naar die hart gepompt. Mens denk partyke die hart zelf het nie. Ook suurstof, die hart het ook cellen, die hart moet ook respiratie ondergaan. So, die hart voed homself eindelijk dan nou van suurstof. Dankie.